Monika, goeienaand. Vertrou dit gaan baie baie goed met jou en weer eens baie dankie vir jou boodskap en dankie ook vir waardevolle ondersteuning. Dit is natuurlik kosbaar en goud werd vir ons almal op staan op vir Jesus en ek vertrou ook dat die Here natuurlik die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder en dat die Here die praat wat deur sy gees deur my sal doen en dat ek natuurlik ook die vraag wat op jou hart lê sal beantwoord volgens die wil van ons hemelse Vader. Ek wil vir jou sê dat ja, ek het die groot ek verkies persoonlik altyd om hoe kan ek vir jou sê, ek het so 2013 het die Here my opgeroep toe ek tot bekering gekom het, het die Here my opgeroep vir die bedieningswerk wat ek vir hom doen en die Here het my deur baie val en opstaan het die Here my 100% gaan leer wat hy van my verwag en ja, ek was in allerhande bevrydings hoe kan ek sê plekke waar die Here my gestuur wat hy my ook maar geleer het met vrymetselary en satanisme en allerhande bevrydingsaksies met mense en kinders. En weet jy, stadig maar seker in my amper 7 jaar wat ek in bedieningswerk is, het die Here my baie kom leer van wat hy van ons verwag ook in die werk wat ons doen. Die hoofrede hoekom ek altyd verkies om vir mense te sê dat ek stel voor om dit natuurlik saam met iemand te doen, is die groot rede, dit kom maar neer op, wat sien jy as sonde, Monica, en wat sien Kurt as sonde, en wat sien God as sonde, verstaan jy, en dit is hoekom die wet en gebooie daar is, om vir ons te leer, wat is reg en wat is verkeerd in God se oë, verstaan jy, hoe gaan jy weet wat sonde is, as God dit nie vir jou leer nie, of vir ons wys nie, en dit is hoekom die Bybel ook daar is, en dit is hoekom die wet en gebooie vir ons leer, 100% wat die Here van ons verwag, en ja, dis baie, baie belangrik, as jy natuurlik in jou kamer ingaan, al is jy alleen, vertel jy kan 'n baie, baie groot Christen kind van die Here wees, baie naby aan die Here leef, baie lief wees vir hom, en baie gebedstyd en Bybelstudie saam met die Here doen, maar dis baie belangrik, dat jy elke kanaal wat die Here natuurlik vir ons byvoorbeeld kom leer het, dat jy daai kanale aanraak, vertel jy moet weet, punt nommer 1, byvoorbeeld, wat beteken het om tot volle inkeer te kom, jy moet 100% weet wat God van jou verwag, wat jou geestelike gawes is, jy moet God se stem kan hoor, en dan moet jy natuurlik ook weet, hoe kan Satan jou aanval, vertel wat hy kan jou in verskillende kanale aanval, jou finansies, jou gezondheid, jou huwelik, jou kinders, jou besigheid, jou werk, jou verhouding met die Here, want dis wat gebeur, jy sien, die Here het vir my kom leer, dat onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees, het onthou dit altyd, my liggaam, jou liggaam, enige persoon se liggaam bestaan nie buite uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, en die Here het vir my kom leer, dat met sondebelydenis werk ons in die vlees, verstaan jy, en met bevryding werk ons in die siel en gees, nou vir elke aksie in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees, vir elke sonde in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees, as ek het so kan verduidelik, nou, sondebelydenis 1 Johannes 1 vers 9, sê die Here dat, as jy, alles wat jy met jou mond bely, sal die Here aanneem, hy sal jou belydenis aanneem, en jou vergewe, en hy sal jou skoon was, van al jou ongeregtighede, want hy is 'n regverdige God, maar die woord sê ook in 2 Korintiërs 7 vers 1, dat jy siel en gees moet gesuiwer word, jy sal ook lees in Jakobus 5 vers 15, 16, wat die Here vir ons sê, dat as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes, en ons sal vergewe word van ons sondes, onthou die Here kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees, en dit is hoekom dit so, so belangrik is, om elke kanaal aan te raak, jy weet baie van ons, Monica word in sondes ingebore, Psalms 51 vers 7, want die woord sê ook in Exodus 20 vers 2 tot 6, dat die Here straf tot in die derde vierde geslag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het, nou, ja, die eerste gebod sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag, en ongelukkig baie van ons voorgeslagte het betrokke geraak by oorlog en moord en selfmoord, by hoerery en bloedskande en
okkultes en allerlei afgodsdienste soos vrymesselary en broederbonders en satanisme en oproep van voorvadergeeste rituele en dan natuurlik al hierdie valse gelowe soos boeddhisme en hindoeïsme en islam gelowe en hierdie rooms-katolieke kerke en ou en nuwe apostelkerke en dwaalleerstellings soos die Jehova getuies. Daar's baie redes vir alles en weet jy wat? So die Here ons kom leer om te kyk na elke persoon soos wat die Here op ons pad stuur. Daar kan altyd geestelike deure in 'n persoon se lewe oop wees of deur jouself of jou bloedlyne kom. Dit kan die Heilige Gees natuurlik aan ons openbaar soos die Here dit nou natuurlik stappie vir stappie vir ons openbaar. So ja, ek wil vandag vir jou sê dat die bevrydingswêreld is baie diep. Die woord sê as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Seun van God is, die Christus wat uit die doodheid opgestaan het, opgevaar het na die hemel toe, het jy natuurlik die ewige lewe. Maar ja, die woord sê ook bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. Baie belangrik. Nou, wat kan ek vir jou sê, die groot ding is om te weet, as jy ons kyk na die vrou byvoorbeeld wat op oorspel betrap is, het die Here Jesus Christus sê, gaan uit en sondig nie weer nie. En dis baie belangrik, 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En dis hoekom dit so belangrik is om by die wortelprobleme in elke persoon se lewe te kom. Baie kere werk ons met mense wat slegte vrug aan hulle bome dra, soos pornografie en verslawings en dobbel en dwelms en vertaai, maar dis alles maar net sytakke, slegte vrugte aan hulle bome of 'n sytak van 'n baie groot wortelprobleem in daai persoon se lewe. En dit is waar sondebelydenis en bevryding inkom. Dis twee verskillende dinge. Sondebelydenis en bevryding is twee verskillende dinge, soos ek vir jou gesê het. Sondebelydenis werk ons met die sonde in vlees. Ons noem hom by die naam, soos homoseksualiteit, voorhuwelikse seks, onheiliging van God se Sabbatdag, diefstal, verkrachting, moord, afgodsdienst. Vertaai jy dit, daar werk ons met sondebelydenis in vlees en in siel en gees werk ons met bevryding. Vertaai, dit is waar jy moet onthou dat jy glo in die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan hom nie sien nie. Nou net so sê die woord, kom Satan ook na jou te Efesiërs 6:12. Jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit die persoon uit manifesteer. En dis hoekom Jesus vir ons kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En dit is hoekom bevryding so belangrik is, want daar waar mense sonde pleeg, waar hulle vir Satan 'n reg gee om in hulle siel en gees beheer te vat of hoe kan ek sê deel te word van hulle siel en gees, dis daar waar bevryding inkom, want daai boosheid sal hy liggaam nie uit vrye wil verlaat nie. Dit is hoekom bevryding daar is. Die regte van Satan moet gebreek word en deur die krag van gebed en deur die geloof in Jesus Christus maak die Here natuurlik die persoon verlos en vry as al die regte van Satan natuurlik gebreek word. Ek wil vir jou een voorbeeld gee hoe die Here ook maar vir my kom leer het in die bevrydingswêreld hoe met sondebelydenis en bevryding is. Kom ons vat 'n sonde soos byvoorbeeld voorhuwelikse seks. As 'n jong meisiekind byvoorbeeld in die kerk instap en sy het 'n fout gemaak en sy sê vir die Here, Here, ek het voorhuwelikse seks gehad, ek is jammer daaroor, en sy vra vir die Here vir vergifnis, vir genade, het die Here vir my gewys dat, weet jy wat, die Here vergewe haar vir daai sonde natuurlik, want enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. So daar is genade natuurlik, maar sy sal byvoorbeeld uit die kerk uitstap en sy sal absoluut geen verskil in haar lewe voel nie. Vertel, sy sal nog steeds met die swaarigheid wat op haar hart druk, sal sy uitloop uit die kerk het, en die rede daarvoor is, sy het sondebelydenis doen en die Here het haar vergewe, met die mond het sy dit bely. Vertel, maar dan moet sy ook bevryding ontvang, want die Here het my kom leer, veral as jy net kyk na een sonde soos voorhuwelikse seks, is daar 5 punte in bevryding wat ons natuurlik moet die persoon lei in waarheid om dit te breek, te bely en natuurlik te verstaan en dan tot die Here te bid en gees dat die Here daai meisiekind byvoorbeeld sal verlos en vrymaak van die regte wat die vyand in gees oor haar lewe het, oor haar siel en
gees het. Nou, daar's 5 punte wat die Here byvoorbeeld met voorhuwelikse seks aan my geopenbaar het hoe om dit te breek en dan bid ons natuurlik in die Heilige Gees maak die persoon vry, nie Koert nie, dis die Heilige Gees wat jou vry maak. Nou baie belangrik, die 5 punte is punt nommer 1 toe die meisiekind by die jong man geslaap het, het sy een in gees met hom geword, soos die woord van God ons leer. Dis punt nommer 1. Punt nommer 2, toe sy by hom slaap, toe bind sy nie, toe word sy nie net een in gees met die persoon nie, maar ook alles wat deur die bloedlyne kom. Verstaan jy van daai persoon se lewe? Punt nommer 3 is daar 'n sielsbinding tussen haar en die persoon met wie sy voorhuwelik seks gepleeg het. En dan punt nommer 4, toe daai persoon met haar seksueel verkeer het, het hy haar maagdelikheid gevat, wat natuurlik dien as 'n bloedverbond. Daai persoon het 'n geestelike reg oor haar liggaam, dit moet gebreek word as dit nie haar man is met wie sy getroud is nie. En punt nommer 5, daar's 'n vloek oor haar omdat die seksuele kontak buite die eg, buite die huwelik plaasvind. Dit vir God is die huwelik eg, dit is heilig. Nou as jy al 5 daai punte natuurlik deurgewerk het in die meisiekind gelei het in waarheid en alles gebid het, dan bid ons in geloof in die Here verlossing maak byvoorbeeld so 'n meisiekind vry. So maar dis hoe die Here my maar stappie vir stappie kom leer het. En dis hoekom ek altyd sal ek is 'n groot voorstander van ons moet besef en weet dat die woord sê as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. En as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom ook nie volg nie. Nou Johannes die Doper het sê ons moet minder word en God meer deur ons. Verstaan jy nou, as jy in jouself afgesterf het, jouself as heilige offer vir die Here gegee het, dan vorm jy deel, dan word jy deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dis 'n geestelike liggaam in die geestesriem. En natuurlik leer die woord ons dat die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. En natuurlik sê die woord ook in 1 Korintiërs 12:26 dat as een lid lei, lei ons almal saam. En dit is wat belangrik is, daar's 9 gawes van die Heilige Gees, 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Elke liewe persoon wat 'n Christenkind van God is, ontvang geestelike gawes van die Here af en dit is hoekom veral met bevryding, onderskeiding van gees, een van die sterk gawes is waarmee ons geseën word, maar ook deur die stem van die Heilige Gees. Die woord sê dat my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Ons moet in ons hart met die Here natuurlik kan spreek, met hom 'n verhouding kan hê en natuurlik moet die Here ons ook lei in waarheid om 'n persoon verlos en vry te maak van enige geestelike regte wat Satan oor 'n persoon se lewe het. So ja, dit is die rede hoekom ek eerder verkies om vir jou 'n voice note te stuur, want ek sal die hele aand tik as ek dit met my vingers moes getik het. Maar dit is die hoofrede hoekom ek vir jou sê dit is so belangrik om, as jy verstaan jy, ons is tog deel van die een liggaam van Christus en ons moet mekaar bedien met ons geestelike gawes. Ons het dit verniet ontvang, ons moet dit verniet kan uitdeel. En dit is waar groot probleme ook in ons kerke is. Monica wat verstaan jy, daar vind nie sondebelydenis in ons kerke plaas nie, daar word nie bevryding gedoen nie. Om die waar sê, weet mense nie eers wat sonde is nie, want niemand leer dit vir hulle nie. En dit is waar die groot probleem, en dis hoekom ons geloof kragteloos is. As jy vanaand saam met my op Tafelberg staan in Kaapstad en jy kyk na Suid-Afrika en ek vra vir jou, kan jy die Heilige Gees in hierdie land sien? Dan vertrou ek ook dat jy self weet, dat weet jy wat, al is ons hoeveel verskillende kerke in hierdie land, sien ons rooi ligte, want ons mense is geestelik siek, ons land is geestelik siek, en dit is waar die groot probleme lê. Die probleem lê binne ons kerke, daar vind nie sondebelydenis plaas nie, en mense weet nie wat sondes is nie, daar vind ook nie bevryding plaas nie. Nou baie baie belangrik, die woord sê in Johannes 8 vers 34 tot 36, as jy in sondes lewe, is jy 'n slaaf van die sonde. OK, nou in vleeslike taal praat ons van sondes, in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose magte. Nou baie belangrik, Johannes 8 vers 36 sê die Here, as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. Jy sal ook lees in Romeine 7 vers 20 wat die Here sê, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou wat dit deur jou doen. Dit is nou wanneer Satan jou misbruik as vesting om sy vuil werk te doen. Verstaan jy, dit is wat hy baie lief is om te doen. Onthou, Satan kan jou geestelik aanval en hy kan jou vleeslik aanval. Geestelik val hy jou aan in jou emosies en wat hy jou probeer met verlei, met gedagtes in jou hart om sondes te pleeg. En dan natuurlik vleeslik val hy aan wat hy deur mense manifesteer. En dis waar moorde en verkrachtings en diefstal en verdrukking en molestasies en
pedofiele en dwelms en al die type goede verslawings en afgodsdienste vandaan kom. Verstaan jy? Dit is hoe Satan deur mense manifesteer. En dis hoekom die Here vir ons kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'N Goeie boom kan die slegte vrugte dra en 'n slegte boom nie goeie vrugte nie. En dis wat ek vandag vir jou wil sê. Dis die rede hoekom ek sê, weet jy wat, as jy in suiwerheid en heiligheid voor die Here staan en jy kan in jou hart God se stem hard en duidelik hoor, dan is jy welkom om een keer 'n week in jou kamer in te gaan en lekker sonnebly is jou uitsprake te bely, vergewensintheid, verstaan jy, om al die goedjies deur te werk, een keer 'n week, want die genade van die Here Jesus Christus is elke dag daar vir ons, die bloed van die lam is elke dag daar om ons skoon te was, niemand van ons is perfect nie, ons allemaal maak foute, maar baie, baie belangrik, jy moet een verhouding met die Here kan hê, jy moet met hom praat in jou hart, een geestelike verhouding met hom hê, die Heilige Gees is een geestelike kracht wat wil deel wees van jou lewe, wat jou wil lei in waarheid. Ek bedoel, hoe moet die Here vir jou opdrag te gee? Hoe moet hy met jou praat? Hoe wil jy hom deel maak van jou huwelik of van jou kinders of van jou besigheid of van jou finansies as jy nie eers God se stem kan hoor nie? Vertaai, ek sê altyd, jy kan nie sowel by jou huis uitstap, 'n groot klip kry, was hom skoon, sit hom in jou sitkamer en aanbid die klip, want hy praat ook nie terug met jou nie. Vertaai, ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God en ons God praat met jou, hy lei jou in waarheid, en sonder sy stem is dit net so goed, jy gaan oorlog toe sonder 'n geweer, jy hardloop soos 'n afkop hoender die hele wêreld vol, en jy weet nie watter rigting om te gaan nie, en dis hoekom die stem van die Heilige Gees so belangrik is in 'n mens se hart. Ek werk, weet jy, Monica, skies, ek praat bietjie lank, maar weet jy, ek werk met soveel mense hier buite kan Christene wat die Here verskriklik baie lief het en wat die woord van God ken en wat baie tyd saam met die Here spandeer. Maar as hulle by my sit en ek sê vir hulle, weet jy wat, raak stil in jou hart, vra vir die Here 'n vraag, in jou hart, in jou gees, en in gees moet jy 'n antwoord van die Here af terug ontvang, dan kyk hulle my aan met 'n mond vol tande en dan sê hulle vir my, maar Koert, ons het nie hierdie tipe verhoudings met die Here, en dan sê ek vir hulle, maar dit is waar die probleem lê. Dan weet jy, as ek vandag saam met jou kerk toe gaan en na die diens in jou kerk, vat ek 10 mense uit jou kerk uit en ek sit hulle voor jou en ek sê vir jou, Monica, een van hierdie 10 mense wat voor jou staan is vals, wat die een is vals, gaan jy nie weet wat die een is vals as jy nie met die Here kan praat nie. Dis hoekom dit so belangrik is om 'n verhouding met God te hê en natuurlik ook die waarskuwing van Matteus 24:24 dat die Here ons waarsku, daar sal vals Christusse kom, vals profete wat allerhande wonderwerke en tekens sal doen wat selfs die uitverkorenes van God sal probeer mislei. Maar hulle sal dit natuurlik nie reg kry as jy na die stem van die Heilige Gees luister nie. En dis hoekom ek vandag vir jou sê dat die geesteswêreld is verskriklik baie, baie diep, en dis nie 'n ding wat 'n mens dit kan afjaag nie, en weet jy wat, ek het ook maar deur val en opstaan baie hard gaan leer, die Heer het my mooi gewys wat hy van my verwag, en dis hoekom ek altyd voorstel, as jy moet weet in elke kanaal om gesuiwer en skoon gemaak te word, verstaan jy, jy moet weet wat sonde is, jy moet weet wat God van jou verwag, en in suiwerheid en heiligheid saam met God te pad stap, en dis hoekom, dis so belangrik vir jou, ek bedoel, as jy 'n sonde bely, kom ons sê van voor die huwelikse seks, verstaan jy, bely, Here, ek vra jou om verskoning vir daai sonde, weet jy wat, na 3 jaar val jy terug in daai sonde, wat leer die woord jou, daai demoon kom terug en hy bring 7 slegter saam met hom, vertaai, dan is jy op die einde van die dag slegter daaraan toe as aan die begin, en dis hoekom al die voorbereiding, die grond moet goed en reg voorberei word, voor bevryding natuurlijk kan plaasvind, en wat mense van in suiwerheid gebring word, siel, gees, vlees, verstand en hart, en dis hoekom ek vir jou sê, dis 'n breë spectrum, dit is baie, baie diep, en jy wil nie vloeke en goed van die bloedlyn en allerhande wrokke en kwaad in jou hart ronddra en laat ander mense geestelike regte oor jou lewe het en laat haat en onvergewensintheid 'n rol in jou lewe speel. Jy wil verlos en vry wees, siel, gees, vlees, verstand en hart, wil jy witter as sneeu gewas weer deur die bloed van die lam, jy wil met die Here verhouding hê, jy wil met hom daagliks praat, oggend en aand, en jy wil vir hom werk, en jy wil jou kruis optel, en jy wil 'n verskil gaan maak hier buite, nie net in jouself, en jou eie gesin en familie nie, maar ook tussen volke en nasies, wil jy die Here se naam verheerlik en nooit sy naam in oneer bring nie. So, ek glo en vertrou, jy verstaan 100% wat ek probeer aan jou verduidelik. Dit is baie, baie diep.
Ons be, in ons bevryding bely ons byvoorbeeld al jou sondes wat die Here aan ons openbaar, wat jy moet weet wat 'n sonde uit die woord van God uit. En dan, ek bedoel, jy word gesuiwer met jou bloedlyne, jy word gesuiwer in jou vergifnis teenoor jouself en teenoor ander mense, jou uitsprake. Verstaan jy dit en vervloekings wat oor jou uitgespreek word en allerlei ander geestelike kanale wat Satan oor jou lewe het. Dit is baie diep en ons mense is verskriklik onkundig en 'n gebrek aan kennis is verantwoordelik dat baie van ons mense geestelik blind en doof is en laat baie mense geestelike kettinge om hulle voet het en dis hoekom Satan partytjie hou. Dis hoekom daar soveel hartseer en wrok en kwaad in ons land het en onvergewensindheid en liefdeloos sy tussen mekaar. En dit is hoe die Here my ook kom leer. Dis hoekom ek wil jou nie net 'n dwaase antwoord gee en sê gaan dit in jou kamer en bely, want wat sien jy op die einde van die dag as sonde? Wat sien Koert as sonde? Wat sien God as sonde? En op die einde van die dag kan jy al jou sondes aan die Here bely, maar die groot ding is daar kan 'n wortelprobleem in jou lewe wees. Daar kan 'n reg weet wat Satan oor jou lewe het en hy maak jou blind en doof en hy verrinne woes natuurlik jou lewe. Jy weet jy sal lees in Handelinge 8 sy jy lees van 'n man Simon, hy het ook gelowig geraak, hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Weet jy hoekom, Monica? Want hy was verstrik aan sondes gewees. Dis wat die Here vir ons leer. En as jy ook lees in Markus 1 vers 4 en 5, toe Johannes die Doper die pad vooruitgegaan het vir Jesus Christus, die pad reg gemaak het vir Jesus Christus, het die mense na hom kom luister, hulle het hulle lewens vir die Here kom gee en kom hulle sondes bely. Vertel hulle daar na die rivier toe kom, Jordaan rivier, wat het hulle daar gedoen? Hulle het hulle sondes bely en toe is hulle gedoop in die Jordaan rivier. En dis alles belangrike aspekte wat Johannes die Doper het ons kom leer, die vleeslike doop, maar Jesus Christus het ons met die vuur kon doop, met die Heilige Gees. En dis hoekom vertel die woord sê in 2 Korintiërs 7 vers 1, jy moet geestelik en vleeslik gesuiwer word, jy wil verlos en vry word, vrygemaak word van enige regte wat Satan oor jou lewens het, en dis hoekom dit so diep is, en dis hoekom, vertaai nie enige persoon kan hierdie werk doen, jy moet geroep wees deur die Here, en jy moet ook gelei wees deur die Here, en jy moet net optree, wanneer die Here natuurlik die opdrag gee om dit te doen, maar dankie vir die absolute voorreg om hierdie woord gou met jou te deel, dit het maar op my hart gelê, jy kan jouself indink, hoe sou ek getik het om hierby uit te kom, en dis hoekom dit vir my makliker is, meer gemakliker is om met jou so te kan praat, so, ja, jy is meer as welkom natuurlijk sonneblinds in jou kamer te doen, maar op die einde van die dag wil jy dinge reg doen, jy wil weet dat jy elke kanaal aanraak, verlos en vry gemaak word, siel, gees en vlees van enige regte wat die Satan oor jou lewe kan hê, en dis baie belangrik, jy moet weet wat sonde is, en dit is waar groot probleme in ons kerke lê, mense weet nie wat sonde is, en dis hoekom alles so donker en duisternis hier buitenkant is, jy kan ook gaan lees as ons klaar is hier, gaan lees bietjie 1 Johannes 3, vers 5 tot 10, 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, daar sal jy lees, hoekom het Vader vir Jesus Christus aarde toe gestuur, wat het Jesus op aarde kom maak, en hoe onderskei jy tussen iemand wat sê, 'n kind van God is, en 'n kind van die duivel is, daar sal hy woord praat baie hard en duidelik, maar wees geseend in die Here Jesus Christus, en mag jy 'n mooi aand hê, geseende nagrus word vir jou toegewens, en vrede word vir jou toegewens, en mag jy saad wat ek vanaand in jou hart geplant het, mag die Here dit bewaar en kunsmis en water gooi en daai lande inoes, as die saad natuurlik ryp is. Dankie vir die absolute voor, skus, ek het bietjie langer gepraat as wat ek moes, maar ek wil nie 'n ding afjaag en ek wil vir jou regtig die regte leiding gee wat natuurlik op my hart gelê word. Sterkte daar, dankie vir waardevolle ondersteuning en mag die Here jou seën. Geseënde nag, dit ons gesels gou weer, hoor, baie dankie.